Welkom hier by Farmspace. Ons is hierso by VS Agri vandag. Ek praat met Marius. Hoekom gaan VS Agri boere vooruit? Kom ons luister 'n bietjie. Marius, like it. Wat doen jy nou, Jopie? Nee, wat rustig. Mooi, okay, mooi. So hoekom gaan VS Agri se boere vooruit? Want ons gee hulle genoeg gas. So julle is die ouens wat hulle gas gee. Yes, dis ons daai ja. Sê 'n bietjie vir my. Pro Gas, hoekom kyk ek na Pro Gas, hoe genaamd? Well, omdat ons kyk ons is in die ammoniak bedryf. Yes. Ons is die hoogs geconcentreerde ammoniak, gestikstofbron wat daar is. Wat lekker is, hy loog nie. Ons kan hom 'n vroegtydige, jy weet, ons kan hom voor seisoen insit. So, as hy in die grond is, dan loop hy dan goed. Loop hy goed, ja. Nou, okay. Ek is bly jy daarom opgelet in die agronomie klas ook. Sê gou vir my eerstens, want jy is nou in beheer van om te sorg dat die ouens actually hulle gas kry, op tyd kry ensovoorts. Hoe werk jou logistics hierso en hoe werk jy goed wat land toe gaan? Ek soek nou gas op my land, hoe werk dit? Alright, so basis hierdie groot tankie agter ons. Hulle is die dis die tankers wat sand van Sasol af. Juist. Dan laai kom hulle basies nou Vrede toe. Hier word hulle op die depo afgelaai en dan het ons 'n klomp kleiner trokkies wat dan basies die gas. Dis nou soos hierdie ene wat die agter is, nê? Nee? Ja, dis klein sand trokkies. Ja, yes, soos klein sand trokkie wat hy yes. daar doen of hierdie is soos 'n boer wat sy eie trok met tankers stuur. Ja, hy verskaf 'n loskop vir ons en hulle kry dan baie produk wat hulle dan byvoorbeeld hierdie is 18 tonner, dan het jy 18 ton voorraad op jou plaas. So dan kan jy daarom aangaan, jy weet. So en dan loop die goeders. Ja. En sê vir my van daar af, ek sien nou sommer daai klomp klein tankies wat daar so lê, verduidelik my gou hoe werk hulle dan? Alrite, so hulle is daai word basies op die implemente. So enige implement wat die boer vir ons verskaf word kan ons ombou en basies by sy behoefte aanpas. Byvoorbeeld ouens wat met 'n kom ons met 'n konkskilder implement op die koring, selfs die mielies op die besproeiing insit. Een van 'n tipe van 'n tiller ja, of wat ook al. Ja. So dan gee jy hulle vir my een van hierdie tanks. Yes. Ek sit hom basies bo op. Ja. En daai ding kom laai af. Ek kan sies dan 'n so ding op die plaas het of whatever ja, ook al. So wat ons gewoonlik probeer doen is ons altyd genoeg stoor kapasiteit te hê vir laat hulle dat die kliënte ten minste vir 2 of 3 dae lank kan aangaan. So dat die logistiek net makliker maak agter dit, jy weet. En sê vir my, bly julle daarom voor? Kry julle genoeg gas? Is nie ouens wat klaar vir jou vloek en skree en skel en heiliglik hou ons nog koop water, maar ons is taamlik besig op die stadium van die geveg. En sê vir my, dan net die ek sê vir jou ek het vir jou gevra hoekom gaan die ouens vooruit so half tong in die kies? Maar as ek sien die VS Agri boere regtig dit lyk of die ouens vooruit boer. Is die resultate wat jy in die veld sien met die gas, is dit iets wat jy kan sê, right, jy dink actually die goed werk? Nee, verseker. Ja, ons was al lank besig met die gas en jy weet die lekker ding is die ouens gaan in, hulle sit al hulle enne neer vroegtydig en al wat hulle dan basies doen, hulle plant met 'n pop-up en daar dan maak hulle die deure toemaak, jy weet. Einde van die storie, plant uit baie vinniger baie die hele lot. Jy hoef nie en is obviously is baie goedkoper om jou eie als voor die tyd in die grond te sit as in 'n mengsel. Jy sien, daai help. Marius, dankie baie. So, as jy dan nou vir belangstel vir gas, dan wie gaan vir jou gas gee? Letterlik en figuurlik. So ja, as jy belangstel, hier sal linkie bo vir onder kom met VS Agri in kontak en dan kan jy ook kyk na Pro Gas. Ek dink is 'n baie goeie ding om 'n bietjie hy risiko van jou te verskans. Seker te maak dat jy jou enne in het en al kom reën het 'n klomp helse hou of wat ook al, dan weet jy ten minste stikstof is in, jy hoef nie nog te worry om later in die lande in te kom nie. So ja, dis die van Farmspace as vir van Pro Gas VS Agri tot volgende keer. Groete.